ek is Jerry Stein van BKB in Frankfurt. Ons het vandag ons VGV veiling, is die 3de Oktober. Ja, die opkoms lyk goed. Ons het 1400 vetdiere vandag hierso skape en omtrent rondom 500 beeste. Ons hoop is 'n goeie dag en baie dankie vir al die boere. Okay, goeiemôre. Ek is Gerrit Marits. Ek is die streekbestuurder by Lewendawe BKB. Ons het vandag 'n baie goeie, wonderlike dag hier in Frankfurt. Pryse is uitstekend. Skape baie goed, beeste doen baie goed, so ons is baie tevrede. Baie dankie.